meerderheid van die spulpunte wat ons gebruik is Zimmatic produkte. Een product is Plaas wat 43 jaar oud al en die ander is al 38 jaar oud. Nog nooit het ons regtig 'n probleem gehad met Zimmatic se produkte nie. Die feit dat ons op die veeplase is en ek kan 'n pivot aan en af sit, dit het vir my baie lekker gewees in die feit van die veiligheid by ons. Ek kan in my bed lê en 'n pivot aan en af sit en dit is my tog 'n voordeel om nie uit te gaan in die aande en onnodig blootgestel word nie. Ons is baie tevrede met Zimmatic. Zimmatic se sterk pivot en hy het dit bewys vir 43 jaar al. So hopelik hou hulle nog 'n addisionele 43 jaar. Ja.